Julle, dis Konita van Swift V. Ons is vandag by die Tony Kai dorper veiling in Prieska gewees. Ek staan hier saam met oom Rikus van der Merwe en oom Tony Kai. Oom, hoe voel oom met die veiling gegaan vandag? Nee, ons is baie tevrede. Ons wil vir al ons kopers sê baie baie dankie vir hulle ondersteuning. Al die ramme is verkoop, al die ooe is verkoop. Ons is baie baie tevrede en baie dankie vir die mense wat ons ondersteun het. Ek dink oom hulle het 'n baie baie groot aanbod gehad en 'n baie mooi aanbod. Die diere het regtig baie goed gelyk vandag. Waarvoor kan ons uitsien vir volgende jaar? Ja, volgende jaar is my en Tony se 10de veiling en volgende jaar wil ons iets spesiaal doen. Ons dink aan om 10 top elkeen miskien 10 top ou stoetooie aan te bied. Ons sal beslis van ons gebruiksramme aanbied. Ons wil volgende jaar sal ons iets spesiaals doen vir die 10de veiling. En hoekom sal oom die ras aanbeveel vir enige iemand? Wel, ons boer mos met die karkaskoning, verstaan? So en dis 'n ras wat maklik boer, vrugbare ras, ras wat hulle lammers groot maak, aanpasbaar. Almal se rasse is mos aanpasbaar. Almal sê mos, maar ek dink regtig ons ras pas oral baie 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 goed aan en dis 'n maklike ras om mee te boer. Ja. Baie baie dankie oom Tony dat ons kon Dankie. deel wees en baie dankie oom Rikus. Ons sien julle dan volgende jaar by die 10de ene. Baie dankie, dankie dat vir julle bydrae ook. Groot Sofia, plesier. ja, dankie. Dankie.